Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right. Nampo 2023, ek praat met Nico Groenewald. Hy doen gewoonte. Ons hoor 'n bietjie wat gaan aan ekonomie so hier en daar, wat staan ons bank van die goed en hoe lyk die dinge? Sommige net so lekker geselsies. Ons luister. Nico, hoe lyk dit? Goed self. Nee, wat die dinge hardloop, lekker weer Nampo. Rof, nee. Sê gou 'n bietjie vir my, jy is by Standard Bank in die agri gedeelte. So my eerste ding, hoe gaan dit met landbou op hierdie stadium? Uit julle oogpunt uit? Uit ons oogpunt, ek dink dit gaan nog goed. As jy nou na al die slim syfers kyk en die nasionale nommers kyk, dan het landbou so 'n bietjie afgeplat nou as ons dit met die vorige jaar vergelyk. Maar ons het nog steeds met 'n rekord uitvoerjaar gesit. Dit het amper 13 biljoen rand biljoen dollars se uitvoere gehad. So daai tipe van goed wys dat landbou nog kerngesond is. Mens kan net nie wegpraat nie dat daar uitdagings is. Ek meen niemand kan vandag oor iets gesels en nie energiekrisis in die sin indruk nie. Ons sit met bemarkings uitdagings van die bedrywe ten opsigte van markdruk wat om nou maar stadig maar seker weer inspeel, maar nou moet 'n mens onthou as jy in landbou is, dan is jy gewoond aan siklusse. Nou vat die ou moet die sleg vat wat saam met die goed gekom het. En dis nou maar net die triek is en ons is besig om onsself en ons kliënte daai siklus wat ons voorsien ons gaan ingaan met druk op marge spesifiek hoe ou daai goed kan hanteer. Want ek jy's 100% reg. Ek meen ons het nou 'n tyd gehad waar even though jou insette aan die hoë kant was, jy het die kommoditeitspryse gehad wat dit gereflekteer het en dit het opgemaak, maar nou kom jy half met by eerste oes het jy goedkoop insette gehad. Goeie pryse. Diere insette, goeie pryse en nou kom ons by diere insette en goedkoop pryse se kry. So nou eweskielik maak daai ons het alreeds met die goeie pryse het ons begin druk op die mark gesien, maar nou maak daai mark eweskielik so. So nou moet 'n ou baie slim boks. Nou gaan 'n ou se beplanning ten opsigte van hoe jy jou kapitaaluitbreiding en jou groei doen, want jy kan nie stagneer nie, maar jy moet nou baie versigtiger jou keuses maak oor hoe jy jou volgende 18 maande se groei gaan akkommodeer. En partykeer gaan dit beteken dat jy moet konsolideer op die korter termyn om sodat jy later weer kan groei. En dit is maar die goed wat ou nou moet kyk. Want daai siklus kan ons eintlik min aan doen, want dit word deur 'n wêreld pryse bepaal en ons moet inval by daai tipe van. Ek meen ons kan nou nie veel doen as die buurman besluit aan daai land hy trek nou sy tanks oor die grens nie. Nee, dit ongelukkig dit help ook nou nie eintlik as die ouens nou, jy weet, hier oor die draad vir mekaar kwaad is. Ja, en ek meen maar op die einde van die dag, dit is die risiko's wat ons moet opspeel en dit is hoe die tafel gedek is en rondom hom gaan. Ek wil nou gewoon vinnig net mee praat van jy noem 'n woord konsolideer. Nou, dis 'n baie groot woord. Verduidelik vir my hoe sal ek 'n goeie konsolideer en wat presies bedoel jy daarmee? 'n Konsolidering kan seker nou verskillende goed beteken. Dis hoekom jy dalk die vraag vra. Maar in sy eenvoudigste vorm is as 'n ou nou jou balansstaat gaan kyk. Partykeer het 'n ou gegroei en jou balansstaat het eintlik onder jou uitgehardloop. En dan gaan dit beteken dat jou struktuur van jou finansiering dalk nie heeltemal reg is nie. Dan gaan jy daai finansiering moet herstruktureer, seker maak dat die regte tydsfase van of die gedeelte wat korttermyn finansiering is langtermyn finansiering, dat daai goed reg balanseer met wat aan die ander kant van die balansstaat sit. En partykeer gaan dit beteken as jy na daai skuld kyk en jy gaan kyk na die inkomste staat en jy sien daai kompressie wat daar sit op die inkomste staat, dan gaan jy dalk van jou minder produktiewe bates moet ontslaa raak sodat jy daai balansstaat weer kan lig gee. Definitief. En sê vir my, jy praat van balansstaat, die hoër pryse, wat ek meen, ewen al is die pryse nou 'n bietjie laer, ons is nog steeds hoër as wat ons daar kom ons noem dit nou maar pre-COVID. Het daai waarde al begin deurkom in die ouens se grondwaarde op die balansstate, want ek weet dit vat mos gewoonlik tyd, dis 2-3 jaar na die tyd. Ja, kyk, grondwaarde, jy weet mense kan nou baie tegnies oor dit raak, want soos wat 'n balansstaat lyk as jy hom nou gaan lees, en jy weet, aanhou se boeke is altyd duister, jy moet daar agter 'n toedeur en maak jy nou die goed oop. Daai vier finansiële state hou. Nou as jy daai state oop maak, baie keer dan lê die bates nou nog teen 'n waarde wat hoegenaamd nie reflekteer wat die bates se waarde eintlik is, dis maar 'n boekwaarde. En dan begin dit 'n redelike uitdaging raak dat jy die regte goed of die regte metode gebruik om die waardasie te doen. Ek sê altyd waardasies is een ding en dit gee vir jou 'n bepaalde idee van jou skuld versus jou bates.
Maar die belangrikste deel is eintlik maar jou inkomste staat, want 'n balansstaat betaal nie skuld nie, tensy jy goed verkoop nie. So jy moet daai verhouding tussen daai inkomste staat en daai balansstaat. Baie keer ons sien dit boere oor die algemeen is baterryk en kontantvloei arm. Yep. En daai gedeelte moet 'n mens baie fyn bestuur, veral as jy nou in 'n fase ingaan wat ons voorsien waar daar 'n bietjie druk op die mark is gaan wees, dat jy daai kontantvloei baie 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 goed balanseer met dit wat aan daai balansstaat staan. So op die einde van die dag, cash flow is king. Cash is king. Nico, dankie baie. Dankie. Right, so dit is Nico Groenewald hier van Nampo 2023 af Standard Bank. Daai is goeie advies. Kyk na jou cash flow, maak seker onnodige goeders aangaan nie. Maak seker dat hy altyd gesond is en dat jy oor hom kom stig om reg bestuur. Dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.